Dink die eerste belangrike ding wat ons wil sê is dat ons het vandag kom kyk na die polisieering van ons padblokkades. Wat is die kwaliteit van polisieering? En onthou, ons is gedurende die periode 1 tot 7 Mei waar mense gevry waar is in een groot manier om te gaan die mense misinterpreteer die vrywaring heeltemal. Hulle is nie veronderstel om uit hulle huise onnodig te wees. Maar ons sien so baie motors op die pad. Ons het net gesien 'n vermeerdering van 9000 motors op ons paaie vanaf vlak 4 ingebring is. En dit is regtig 'n kommerwekkende. Ja, dink jy dis mense wat net kansen vat om van een plek te ry na ander, soos ons weet ook dat mense nou dat daar hulle kan gaan hardloop tussen 6 en 9, nou ry hulle iewers na toe. En wat 'n probleem veroorsaak dit? Ek dink vanoggend het ons beslis gesien. Mense wat baie kansen vat, wat regtig 'n vrou van Mitchellsplein wat sê sy kom nou inloop is doen in Plumstead, nou kom sy hier om, maar Mitchellsplein is die kind om. Jy weet, en sy kom nou hier om, sy het natuurlik 'n kans en ergens mense gaan besoek en 'n kans geneem. Weer eens, ek dink die uitgangspunt is nie altyd om net altyd mense te bestraf nie. Gee 'n goeie waarskuwing, doen 'n opvoeding vir mense om goed laat te verstaan en dan laat hulle gaan, maar die volgende keer, vooral na die 7e, gaan mense gearresteer word en mense gaan ongelukkig boetes gegee word. Ons het gesien die impak van drank op gedurende die lockdown op baie veral geweld, veral moord en interessant, veral bende verwante goed. Ons het gesien 60% in die afname in moorde en ek kan sê dis direk verbonde aan die impak van drankmisbruik. Die 40% is nog steeds hoog, maar ons kan ook duidelik sien dat die 40% baie te doen het met interpersoonlike geweld, met domestic violence en met gender-based violence. En ons sien dit baie duidelik. En dan laastens wil ek sê, die sigarette story is 'n absurde story in my opinie, want het raad nie mense wat onwettige sigarette. En het onwettige sigarette wat toegelaat, is absoluut absurd. Ek dink ons moet kom tot 'n punt waar ons kan sê, mense kan regtig kyk, as jy wil rook, is jou probleem, hoes jou loop op, maar moet nie toelaat dat die ander gemors sigarette in die provinsie kom nie. En ongelukkig sal dit gepolisieer word as die vervoer van sigarette en drank sal gekonfiskeer word en mense gearresteer word en groot boetes opgelê word.